Goeiedag, baie dankie dat jy weer saam met ons ingeskakel het, ergens so vroeg in die ochtend of deur die loop van die dag, net bietjie te hoor weer uit die woord van die Here. En ek gaan vir jou lees uit Johannes 1 vers 8. Kom ek lees. Johannes 1 vers 8 sê, as ons beweer dat ons nie sonde het nie, mislei ons onszelf en leef ons nie volgens die waarheid. Nou, sonde is een groot woord om 'n dag mee te begin, want dit kan ons vinnig na ongemakkelijke plek toe vat. Omdat ons in verhouding met die Here is, dan weet ons, dit gaan eindelijk daaroor, wanneer ek in opstand kom teenoor God. Dis wanneer sonde in my lewe sou wees. Sien, ek en jy het vry geword in Christus, en ons is mens, ek sukkel, ek maak foute, en ek maak elke dag foute, en ek probeer weer. Dis waar God se groot genade, en dis waar God se groot liefde, wat hy sy seun gestuur het, wat ons kom vry maak. Ek is nie in opstand teenoor God nie. Dit wat ek doen is nie selfsug en vir eie eer nie. Nee, ek doen dit, want alles wil ek doen, sodat die hoogste eer en lof aan God gaan. Daarom wy ek my lewe aan hom. Daarom kom ek by 'n plek wat ek nie meer wil sondig nie. Mag die Here jou help dat vandag alles wat jy doen tot sy eer en sy lof sal gebeur. Kom ek bid saam met jou. Hemelse Vader, dankie dat jy ons vrygemaak het van die las van sonde. En omdat ons weet, Here, met die Gees in ons wil ons alles doen om U te verheerlik en U naam groot te maak, en is die genade groot genoeg om ons as vry mense weg te stuur. In Jesus naam, amen. Mag jy 'n wonderlike dag hê in die vrede en die liefde van Christus. Sien jou weer môre. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.